Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed op hierdie donderdagmôre en dat jy gereed is vir hierdie nuwe dag. Ek wonder of jy geweet het dat goeie mense gaan nie hemel toe nie. Sjoe, pastoor, dis 'n verskriklike uitlating om te maak. Goeie mense gaan nie hemel toe nie. Kom ek gaan verder. Die Bybel sê baie uitdruklik dat goeie mense gaan nie hemel toe nie. Weet jy wie gaan hemel toe? Bloedgewaste kinders van die Here. Hulle wat Jesus Christus aangeneem het as hulle verlosser en hulle saligmaker. Hulle gaan hemel toe. Ek ken baie goeie mense, mense wat goed doen en mense wat mooi harte het en mense wat werklik waar goeie dinge doen. Maar hulle is nie bekeer nie. Hulle het nog nie hulle hart vir die Here gegee nie en daarom gaan hulle die ewigheid mis. Hoor gou-gou wat sê Efesiërs 2 vanaf vers 8. Hy sê, want uit genade is julle gered deur die geloof. Stop gou daar. Wat se geloof? Deur om te glo in Jesus Christus. Hy sê, en dit nie uit julle self nie. Dit is 'n gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Wat bedoel hy, nie uit die werke uit nie? Dit wat ek en jy doen op aarde, dit wat ons vir ander mense doen, dit wat ons vermag, dit is goeie dinge, maar dit gaan jou nie red nie. Ons is nie gered uit ons dade uit nie, maar ons is gered uit genade wanneer ons Jesus Christus aangeneem het en die prys wat hy betaal het, ons eie gemaak het. Sjoe. Ek weet jy dink baie keer ek het vandag iets goeds gedoen. Vandag het ek iets wonderliks gedoen en jy moet dit doen, hoor my hart. Maar dit gaan jou nie red nie. Die enigste saak en die enigste vereiste wat daar is om gered te word, is om Jesus te aanvaar. En wil jy nie vandag, terwyl jy goed doen en terwyl jy ander mense help, want die Bybel sê ons moet dit doen, wil jy nie iewers te vandag op 'n plek kom wat jy sê, Here Jesus, ek glo en ek bely dat U die Here is. Ek glo en bely dat U die Vader is en dat U die Heilige Gees gestuur het. Ek glo dat U gesterf het, maar ook opgestaan het. Ek glo dat U vir my 'n plek gaan voorberei het en dat U weer gaan terugkom om my te kom haal. Ek glo dat U die enigste ware God is en dat daar net deur U redding kan wees. Dankie vir die bloed waarmee U die prys betaal het sodat ons gered kan word. Help my, Here, om goed te doen so ver as wat ek gaan. Help my om goed te doen aan alle mense, maar help my om te onthou dat slegs hulle wat Jesus aangeneem het, hulle kan gered word. Amen.